gaan ons gesels oor Afrikaans se komvandaan. Nou, ek het vir julle 'n bietjie agtergrond gegee oor hierdie 2 boeke. Ek is seker van die sprekers van Afrikaans gepraat, so kry ons Afrikaans. U sal nog weer, wanneer ons na die aanbiedings luister, sal u nog weer en weer hoor van hierdie boeke. Om u meer te vertel, het ons, soos ek gesê het, 'n kundige paneel. U kan sien, dis navorsers, dis mense wat hulle storie ken. Want ons het vir mekaar gesê, hier moet ons, wanneer ons op die spore van Afrikaans terugloop, moet daar baie duidelik en onteenseglik gesê word, dit is die storie van Afrikaans. So dis hoekom ons toe gaan kers opsteek het by die kundiges. Baie dankie, Prof. Jacques. Jong, ek het die kommunikasie, nou wil ek sê Jacques. Ek kan maar net so sê in eerste Prof. Jacques. Sê Jacques. Jacques. Dat is Frans. Prof. Jacques. Jacques. Eerste aan die woord gaan ek dan stel vir Prof. Elwes Saal. Ek gaan vir u sê hoekom. Hy gaan vir ons so 'n breë oorsig bied. Kyk, jy het mos nou net nog gehoor van die variëteite van Afrikaans, né? Afrikaans het verskillende taalvorme. Ek dink jy het al gehoor van daar's in Kaap praat ons Kaapse Afrikaans, Oranje rivier Afrikaans. Dis die goed waarvan ons net wil hoor. Ook Arabiese Afrikaans, die Afrikaans van die sendelinge. Ons gaan al daai goed vandag. Maar dis belangrik dat ons so 'n breë prentjie eers kry. En Elwes, ek sê nog om Elwes. Asseblief. Asseblief, né? Hy sê asseblief. Okay. Alright. Kom ek vertel ietsie meer van Elwes. Behalwe dat hy die naam het van my geliefkoeste sanger. Okay. Kom ek hier vir die baie van Prof. Saal is 'n dosent in die departement Afrikaans en die Nederlands. Nee, ekskuus. Ek staan voor omdat ek sit wat ek verkeerd lees. Okay, Prof. Saal is 'n dosent in die departement Afrikaans en algemene literatuurwetenskap aan die Universiteit van Suid-Afrika. Of soos ons kortlik sommer sê, kortweg Elisa. Hy is betrokke by voor- en nagraadse onderrig in die afdeling Afrikaanse taalkunde. En vir bykans 25 jaar. Nou kan jy sien waarom ons vir hom gevra het, ja? Okay, sy navorsingsliefde is veral die sosio-linguïstiek. Wat is dit nou weer? Die studie van die geskiedenis binne gemeenskapsverband? So iets van daai aan. Ja, weet hom reg. Hy het hom, ja, ook, ek maar nou net so 'n bietjie spring op en dokument, ontwerp en dan veral tienertaal. Okay. Met andere jeugd-Afrikaans. Hy het hom aanvanklik in sy navorsing toegespits op die gebruik van tienertaal en dokument bemiddelde kommunikasie, advertensies en gesondheidstekste en so aan. Maar tans, luister hierna, tans fokus hy veral op taalveranderinge wat waargeneem kan word. Soos wat Afrikaans gegroei het, sal Afrikaans vorentoe ook groei. Nou verstaan ek dan, claim nou die fokus op die tienertaal. Okay, hy sê hy is geen historiese taalkundige nie, maar hy geniet dit wel om terug te loop op die spore van Afrikaans, op die dialekspore van Afrikaans. Sy groot liefde lê by sy grootword dialek. Nou Prof, Elwes wil nie vir hulle sê waar jy groot geword het. Nou maar Holland. Nou sien julle, hoor julle daai. Julle hoor hom ook, ja. So, hy bestudeer taal in breë en dan spesifiek is sy hart vasgemaak aan die dialek van die streek waar hy groot geword het. Hy staan hoof van die departement Afrikaans en algemene literatuur wetenskap en voorsitter van die Raad van die Afrikaanse Taalmuseum en Monument, wat vir ons hierdie pragtige baniere die uitstalling gebring het. Sê vir hulle dankie hoor. Okay. Dankie. Ek moet self dankie sê. Ek stel professor Saal dan graag aan die woord om vir ons, soos ek gesê het, eers so 'n breë oorsig te gee en dan
spesifiek by Oranje rivier Afrikaans, Gariep Afrikaans. Ja, baie dankie. Ons sien uit. Ja, so baie dankie, Ria. Ek weet nie hoekom ek altyd ja sê vir sekere goed nie. Hierdie is van die goed wat ek voor nee moes gesê. Hier sit ek julle sal my vergewe vir die flinke foute wat ek sal maak. Ek het wel eintlik maar met hierdie voordragie van my doodgewoon aan te bring aan die werk wat Christo van Rensburg gedoen het. Dit wat ek vandag sê is nie my werk nie, is regtig sy werk. En ek het dit wel net probeer interpreteer en gesê, nou maar goed, as ek nou 'n skoolkurrikulum moet saamstel, hoe sou dit gelyk het? Gesê, dis die goed wat ek, my kind en my nageslag daar wil leer. So, het sal nou goed gewees het as ons nou 'n tipe PowerPoint kon reggekry het, maar dit lyk nou nie asof dit nou sal gebeur het. Ek het die PowerPoint terug, ja. As dit gebeur dit nog. Sal dit met der tyd gebeur. Dit is maar 'n bietjie moeilik, want ek loop maar 'n bietjie terug, maar die talige voorbeelde wat ek kan nou probeer aanhaal en wys, jy weet waar, lê die vroegste spore van Gariep Afrikaans op Oranje rivier Afrikaans en dit sal maar my storie wees. Ek is in 'n Makolander. En het smaak my amper asof ek en Hendrik Bibelstein moet uitroep, ek ben in 'n Makolander. Toe 'n bietjie van 'n sinspeling op ben en Afrikaner. So dit verbaas ons nie dat ek toe ek gevra is om te praat oor by die erfenis seminar, toe dacht ook, kom ek kyk dan nou maar, hoe lyk my spore as ek terugloop op die dialek Oranje rivier Afrikaans. En ek wil eintlik vandag wil ek 3 goed gedoen het, maar ek sal seker hoogstens by 1 of 2 daarvan uitkom. En dit is dat ek in die eerste plek wil ek eintlik net so 'n kort skets gee oor waar ek dink die geskiedskrywing van Afrikaans sy, amper gesê, sy die koloniale draai gekry het. Waar het die narratief vir my sterker begin word met die fokus op Afrika, daai Afrika narratief in die geskiedskrywing. Dan wil ek ook 'n bietjie kyk na wat sou daai talige of sosio-politieke kragte kon wees wat momente kon gee aan hierdie betrokke draai. Nog nie, maar goed, ek gaan maar aan, ek praat maar. Dit was nou nie te veel tyd op mors nie. Ek hoop om julle nie langer as 15 of 20 minute besig te hou nie. Ek gaan maar aan en hy moet maar bykom. So, my titel dan, kom ek begin by die titel, nou dat ek al weggeval het. En julle sal sommer in die titel kan agterkom hoe ek sterk steun op Christo van Rensburg. Van brokbaar tot broodgoed, op reis met Oranje rivier Afrikaans. Ek wil dan ook in die tweede deel van my praatjie net so 'n bietjie fokus op hoe lyk so 'n rekonstruksie van Khoi Afrikaans aan die hand aan hoofsaaklik van die werke van Rensburg en die nader. En dan wil ek aan die einde, dit los het sommer maar vir die paneelgesprek wat ons later sal hê. Wat maak ons met al hierdie inligting oor die geskiedenisse van Afrikaans? Hoe versprei ons hierdie inligting oor die geskiedenisse van Afrikaans? Hoe neem ons eienaarskap van hierdie geskiedenis van Afrikaans? Jy sien, dan al net as op die omdraai, dan sal julle dit beter kan sien. As ons net, ek dink ons sit nou verkeerd draai net. Vergewe my, ek is. Goed, kom ons kyk net na die ontwikkeling van die geskiedskrywing in Afrikaans. Ek wil dit net doen aan die hand van 4 taalhandboeke wat vanaf die 70er jare verskyn het. Ek weet nie van julle nie, maar ek het groot geword op skool met die ou groen taalhandboek Afrikaans my taal 9 en 10, die 1986 se laas. Dit was so toe ek in die 80er jare in matriek was. Daarna op universiteit toe maak ons weer kennis met Van der Merwe se Afrikaanse aard en ontwikkeling.
Ja, dis nou nie daai nie, maar dit sal nog kom. Nou, daai 2 handboeke kan 'n mens duidelik sien, jy weet die klem op daai eerste tipe ontwikkelingsteorie. Goed, daai eerste 2 handboeke fokus gewoon maar net om te sê dat Afrikaans afgestam het van Nederlands, daai tipe spontane ontwikkeling. Jy weet dat Afrikaans 'n voortsetting is van Nederlands eers en dat daar geen ander tipe buite-invloede was. En ons ken nou daai gewilde tipe aanhaling van der Merwe dat Afrikaans is net so suiwer soos Nederlands en so ontwikkeling en al dat. Nou hier in die laat 80s, 1989, seker vroeg 90s, was daar vir my 'n ander taalkunde handboek wat ons baie gebruik het op universiteitsvlak. Dis die ou blou handboek, inleiding tot die Afrikaanse taalkunde, die tweede uitgawe. Dis maar net waar ek vandaan kom in terme van die ontwikkeling wat ek nou sien, in terme van hierdie taalhandboeke. Ons is by winde van verandering. En ek sien hier by Ine Bright en Jan in hierdie boek, waar sy dan oor die ontwikkeling van Afrikaanse gedeelte skryf, kry jy toch 'n groter mate van dat bepaalde talige prosesse verduidelik word. Jy weet, dis nie net meer taalverandering, jy kry taalbotsing, jy kry taalbeïnvloeding. Jy kry taalversteuring, eintlik maar 'n nuwe moedertaal as jy ander taal aanbied, natuurlik daai nuwe taalversteuring. En dit is vir my nogals 'n belangrike verwikkeling in die beskrywing van en die geskiedskrywing van Afrikaans in hierdie opsig. Ine Bright se beskrywing, mens moet al hierdie goed verstaan binne die konteks van sy tyd. Wat was die heersende ideologiese narratief natuurlik, die politieke narratief van daai tyd? Jy weet, jy wil Afrikaans suiwer hou, jy wil Afrikaans bewys dat dit ontstaan het uit Nederlands, daai hele Afrikaans en Witmanstaal ding wat ons natuurlik nie meer onderstreep nie. Maar dit is die konteks van die tyd, die politieke konteks. En hier by Ine Bright sien jy wat ek noem 'n argivaal nagevorste manier van doen. Daarom nie meer so emosioneel soos by Van der Merwe in die vorige handboek nie. Maar dit is ook nog baie beperk in terme van die invloed wat toegeken word aan Khoi. Baie keer het ons ook maar as dosente, so sê nou, wat was die invloed van die Khoi? Dan ons maar herroep op daardie paar woordjies wat ons gekry het op in hierdie betrokke handboek. Amper, baie, kiri, karos, abba, kama, hoeka, hoeka my, hoe gunsteling. Hoeka, wat ek so sukkel vandag. Uitsa, eina. En dan boek en dagga, natuurlijk is dit belangrike goed, want die goed is mos daarom nou legitiem. So dit is ook belangrik. Nou dit is die probleem dat ons dink, dit is die reikbuite van die Khoi invloed. Nou in 1980 was daar vir my 2 ontwikkelinge wat belangrik was. En ek gaan nou by die Khoi deel uitkom en dan hoop ek klaar kry ook sommer. Die een was dat ons hierdie sosio-linguïstiek wat Rea van gepraat het, as 'n studieterrein, die studie van taal en die gemeenskap, sosiale variasie. Ons het dit gevestig by universiteite. Dit het daartoe gelei dat in die 80s het jy 'n klomp dialekstudies gekry. Dit was deel van baie nagraadse programme by universiteite. Ons het Tony Links het in daai tyd sy die taal van Karkamps klaar gemaak. Ons het hierdie projek gehad, sien jy, projek gehad. Ek kom net te by. Ons het hierdie projek gehad van Christo van Rensburg wat oor die Griekse-Afrikaans in die Rigtersveld gewerk het saam. So daar was nog 'n opbloei van die studie. Nou daar was 'n ander ontwikkeling in die 80s wat ek amper vandag wil proe aan hierdie demokratiseringstipe binde wat gewaai. En dit is die bevrydingspolitiek. Daar in Kaap het 1983 die United Democratic Movement begin. Front, hierdie ding, partye, die UDF, Democratic Front, en dan in 1983. En daar was 'n paar Kaapse gemeenskapsleiers, jy weet, Jack Skerwel, Franklin Saam en daai manne, Hendrik van den Heever. En binne daai dampkring wil ek amper sê van die UDF,
het ons hierdie idee gekry vir people's education, 'n alternatiewe onderwys. En deels van daai alternatiewe onderwys was die klem op 'n demokratiese geskiedenisbeskouing. En saam met dit het hulle ook die standaard Afrikaans eintlik verwerp en gesê, ons gaan julle 'n nuwe een gee, alternatiewe Afrikaans. So die fokus op 'n alternatiewe Afrikaans wat hulle gebou het op Kaapse Afrikaans as basis. Tuurlik nie oranje vir Afrikaans nie. Ek beskou in geval oranje vir Afrikaans as die vergete dialek. Ja, wat mense makbaar so uitlatings. Maar daai hele konteks van 'n groter demokratisering van Afrikaans sien jy dan in die 90er jare. Want dis kry ons hier teen die einde van die 80er, kry ons 'n voorstel van, is dit Theo du Plessis wat gesê het, nee, ons het 'n geskiedenis van standaard Afrikaans nodig, en ons het 'n geskiedenis van nie standaard Afrikaans. 'n oulike model vir my, en dis maar die model wat ek ook vandag opkom. So jy kry dan hierdie boeke van die 90er jare, ook Christo van Rensburg, Afrikaans in Afrika, en dan nou sy jongste werk, so kry ons Afrikaans van Afrikaans gepraat. In daai tyd kry jy goed soos nuwe perspektiewe op die geskiedenis van dit. So jy sien al klaar net die titels van die geskiedenisboeke, handboeke, dat daar 'n verskywing is in die manier hoe die geskiedenis se plaasvind. So kom ons nou vandag uit by die mees resente taalhandboek. Dit is die tweede uitgawe daai manie, net die 2017. Kontemporêre Afrikaanse taalkunde met 'n inisiatief van Professor Karsens en Professor Nerina Bosman begin. Dit is 'n verskriklike oulike inisiatief. En daarin het Professor Jacques van Radie en Professor Groenewald gedeel oor die ontwikkeling van Afrika. En die kry 'n mooi gebalanseerde uiteensetting van hierdie ontwikkeling van Afrikaans. Jy moet daai knoppie druk, alleen druk, maar druk nie. Nee, maar in elk geval, wat ek gaan doen vandag is doodgewoon daai periode indeling volg wat hulle gevolg het in daai handboek. En ek kom dan nou uit by, hoe lyk die kontakgeskiedenis dan van die Khoi? En ek doen dit dan aan die hand van daai handboek, met insitte van Christo van Rensburg, grotendeels. Ek sê maar goed, wanneer jy praat oor die geskiedenis van die Khoi, die kontakgeskiedenis van die Khoi, ja, ons is al by Brokwag, goed, maar toe dan maar, ek kom nou daarby. Dan kan jy nou hierdie drie periodes identifiseer, die 1595 tot so 1652, dis nou, so die geskiedenis van Afrikaans word dan, deur Christo van Rensburg, begin die in 1652 nie, maar begin dan eintlik met hierdie heel eerste vroegste kontak in 1595. Toe de Houtman hier omgevaar het met 'n skip en hier by Mosselbaai op land het, want hy soek water en hy soek vars vleis, en hy in kontak gekom het met die Khoi. En met die vestiging van die VOC in 1602, was daar 'n verskriklike, eintlik wil ek maar sê, 'n helse toename van skepsverkeer tussen Amsterdam en Batavië. Jy weet, oor 'n tydperk van 40 jaar reken hulle amper bykans 400 skepe wat hier omgevaar het. So daar was genoegsame kontak tussen die Khoi en die Nederlandse seevaarders in daai periode van 50-60 jaar. Wat my natuurlik interesseer is, hoe lyk die taal? Het die mense net gebarentaal gebruik? Nee, sê ons taalhistorici ons. Hulle moes leer praat. Nederlanders kan nie hy klap en skryfklanke gemaak het nie. Jy weet die toetu, die toetu en die toetu en daai. Nee, dit is so maklik nie. So die Khoi het dus uiteraard Nederlands geleer. En hoe het hierdie Nederlands dan gelyk? En van die vroegste vorme is natuurlijk die mooiste wat van Rensburg en die nader aanhaal is die hele, die van hoe is goed soos brood byvoorbeeld, om vorm in die mond van die Khoi. En daar is nou verskillende variante, ek het nummer 1 gekies hier, by gebrek aan kennis, Brokwa is vir my die naaste aan wat ek kan verduidelik, die rest is vir my duister. Maar jy sien om hier goed te kan doen, en dit kan ek nie ongelukkig doen nie. Jy kennis ook van hierdie Khoi taalstrukture nodig, jy kennis al van namme nodig om die verbande te trek.
So brok wat ek sommer noem, jy dis 3 tipe vorme gekry in hierdie aanleerdersvorm van Khoi Afrikaans. Brok is dan hierdie hybride vorm, bestaan uit die Nederlands brood en dan kwa, wat eintlik maar soorte beteken. Hulle sê kwa is 'n Khoi element, wat goed beteken, letterlik brood, goed. Soos ons in maaggoed ook dan kry jy paaggoed. Ek hoor nou dat as die Griek-Afrikaans sê hulle ewen maaggoed hulle sit ook die hulle op by nog verder dan het jy goeie idee ook uitgespreek in die eie van die woord doen. Dan sê van Renko dat jy ander soorte vorme gekry, gee maar ry, en hierdie is ook so 'n tipe hybride vorm van 2 Nederlands plus 'n Khoi element. En hier kry jy al klaar die tipe herhalingskonstruksie wat ons in Afrikaans kry, dat weer Khoi, ons is heeltyd besig, nou, jy kom, nou, ek hardloop gou, daai tipe. En jy kry dit al hier in die vroegste vorm voor 1652. En jy sien al hoe daai gee in die rigting lyk van Afrikaans. Kom ons druk gou, wat is die soort Nederlandse woorde in hierdie tyd? Jy moet my net help met die tyd, ek is baie sleg met tyd, ek vergewe my toch, ek sal julle regtig nie ophoud. Wat is die soort Nederlandse woorde? Dan is dit 'n oulike artikel geskryf oor die vroeë Afrikaanse Khoi woorde, Christen. En jy kan nou sien daar, hoe is daai woorde opgeteken tussen hakies daar, nee? Ek probeer nog kyk waar, ja. Soos beker, eintlik bakkerie. Blykbaar kry jy nou maar nog altyd hierdie vorm bekerie met die i, ook as die Khoi element. Die een woord wat eintlik 'n skorre opgeteken. Nou die een ding van Khoi wat jy weet, hulle wissel geweldig tussen hulle konsonante. Soms is dit die b, 'n k, ander keer is hy 'n b, ander keer is die r 'n n en ander keer is die n 'n r. So jy moet kop hou met hierdie goed. Knoop is vir my interessant hier as korobe, waar die r wissel met die n, so jy sou ook konop kon kry, en my ma praat nou nog so, Konrad. Bring daai konop laat ek het vir jou hand sit, ja mama, dis knop, nie konop nie. En dit is verkeerd van my gewees, want ek stigmatiseer die hele. Jy weet, die mens is dom man, jy weet nie van die goede. Water kry jy ook water, en jy kry hierdie verlaging, jy weet, nie wat 'n aanloop word, en jy kry dit nou nog in oranje rivier. En dan sê hulle, ons het al van daai tyd op môre gesê, die Khoi op Maraai, jy weet, en die aan die oor ook maar afgewissel. Nie morgen soos in Nederland, alreeds daai gee wat weggeval het. Maar ek moet maak 'n mens nog ons opgewonde, al weet ek so min van dit. Dan het jy natuurlik, druk maar uit op jy gou. Dan is daar die typiese Khoi woorde wat uiteraard ook in hierdie tyd natuurlik heersend was. Jy klanknabootsende goed gehad. Christen nou sê jy weet boe of boeba. Is dit boeba? Ja. Vir ons ook weer baar net verskaap. En dan die gewone goed wat ons in Afrikaans ook ken, die kannas, die bobo's, die dagas en die kiri. Kiri het ook voorgekom, miskien nie weer die R en die N, jy weet. So jy moet 'n mooi kop hou met die goed. Ek het groot geword met die woord ou. Ou my dit daar, nee, ek weet of julle dit ken. Gee my, jy weet. En daai betekenis wat ook rondom hierdie tyd opgeteken is. Nou die tweede periode, en ek is amper daar, is natuurlik toe die slawe nou bygekom het hier vanaf 1652. Jy weet, want hier was 'n probleem. Die Nederlanders wou nou verversingspos kom vestig hierso, en toe het hulle arbeid nodig. Toe sê die Khoi kon en hulle kan met julle fort en goed self bou. Ons is besig met ons vee hier buite, taflat vir julle. En dit is toe waar nou agtergekom het, ons het 'n probleem met arbeid. Ons moet mense invoer, en toe kry hulle nou slawe uit die ooste, hier van Afrika het 'n klomp slawe gekom, wat almal bietjie Maleis en kontak Portugeeslik het my gepraat het. So jy het verskillende tipe van kontaksituasies, en ek gaan nou nie verder in daarop nie, maar een wat nou nog as interessant is, wat nog nie werklik nagevors is daai nommer 2, hierdie kontak tussen die Khoi en die skepe wat heeltyd op en af beweeg het. Ek weet Ernst Kotse het met 'n student van hom dink daaroor gewerk, en goed, ek weet nog te min daar.
wat was hy impak gewees op Afrikaans? So daar's nog altyd nuwe domeine wat ondersoek kan word. Jy kry dan ook nou hier, in hierdie tyd, die vryburgers wat toe nou ook die toneel betree, die VOC personeel kan in 5 jaar ons nou klop vry geword het en dat jy die begronding gaan bewerk het. Jy kry nou 'n groot aantal landbouers. Nou sodra daar tipe kompetisie is vir grond, dan kan jy seker wees jy geen probleme het met grond en waterkwessies so. Hier is jou eerste koei oorloë in daai tyd. Jy kan nie die grond kom vat nie, dit was die grond van die koei. En dit het natuurlijk ook daartoe geleid dat die koei heeltemal later ekonomies afhanklik geraak het van die VOC en van die vryburgers. So kom hulle nou kontak weer met die vryburgers en is hulle as arbeiders in diens geneem. Hoe lyk dan nou hierdie koei druk maar nog daar, laat ons by dit uitkom. En hier is maar net een van die eerste 2 voorbeelde wat al baie bespreek is natuurlijk. En dit is niks wat ek dan vandag hier voordraag het. Hierdie goed is nie opgeteken deur die koei self nie. En ek weet dat julle dit weet, maar ek wil dit maar net weer sê. Hierdie goed is opgeteken deur Europese reisigers wat gehoor het hoe dis hoe die koei praat en in half verslaat en soms gelaat het. So van die goed is baie geldig, ander moet die mens seker met die knypie sout neem. En wat is dan nou van hierdie voorbeelde wat belangrik vir ons is? Ons sien dan hier die voornaam word die voornaam word ons en die onderwerpsposisie word al gebruik. Goed wat ons nie altyd vir mekaar sê in Afrikaans dat die en ons al reeds van nou die tyd afdateer van die koei. Ons sien ook hierdie kontak tussen koei en die slawe met 'n woord soos mashi wat hierin voorkom. Jy kry ook voorbeelde hier sê van renfer soos hierdie maak om, kal om, wat vir my weer hybride vorme is met koei elemente, waar maak baie lyk op maak, en jy wat ook onthou, in Oranje Rivier Afrikaans kry jy baie van hierdie woorde met wisselende vokaallengte, maak, wat beteken maak en so. Jy kry weer hierdie klankplek, dit is ook belangrik natuurlijk, dat jy kry in hierdie vorme, dat jou werkwoord hier die einde van die sin opstaan. Een voorbeeld daai tyd waarmee ek groot geword het, is die voorbeeld kamma. Jy kan maar maak asof jy siek is, jy kan maar voorgee asof jy siek is, wat ook blijkbaar van een koei woord op kan massa wat beteken eindelijk in hierdie geval werkelijk, dit is waar, maar dit is so 'n bietjie verander in ons betekenis. Dit is dan nie meer waar nie, jy maak asof dit waar is. Ok, die laaste koei periode, kan ek dit gou doen en dan kan ek ons nou maar klaar maak. Dan is hier die trek na die binneland toe, want hierdie vryburgers het nog gesien, hier jou landbouboerdery werk, hulle wil ook veeboere word, gevolglik het hulle groter grond nodig. Hulle is oor die ons Hollandberge, die koei hier in die Kaap, hulle het ook begin wegtrek na die binneland toe. Van hulle het toe nie eens meer, is nie meer stamverband nie, jy weet, met hierdie koei grensoorlog. Met die gevolg is dat hulle ook natuurlijk al hoe nauwer in kontak gekom het met die vryburgers waaroor hulle gewerk het, as veewachters, as gidse, smouse, wat ook al, commando saam met hulle uitgegaan het. Daar was dus in hierdie oor die grens hier na die noorde toe, getrek na die Oranje Rivier toe, hier na die ooste toe, hier na Graafrechtse rigting, wat hulle nou noem die binnelandse grensgebied. Daaroor het Van Rensburg natuurlijk nou baie goeie werk gedoen om ons bietjie insaag te gee. Hoe het hierdie kontak ook gebeur en gelyk in die binnelandse grensgebied? Die belangrikste van hierdie binnelandse grensgebied is dat daar verskriklike nouwe kontak was tussen die koei Afrikaans en wat genoem word ook nou die veeboer Afrikaans wat hier vorm gekry het. En dat hierdie twee ander type van
amper soos 'n algemene omgangstaal later ontwikkel het in hierdie gebied. Ek weet Hans ten beste die teorie oor die goed. Wat natuurlijk soms is mense koppelen pijn as jy dit 10 uur die hand lees, jy moet het voor die tyd lees, want dit is geweldige ontstaansteorie wat seerman. So hier het ook nieuwe woorde ontwikkel, natuurlijk soos balkonseker en ons velskoene en die type van goed wat goed met name gegee word. Ons het nie baie inligting oor hoe die taal gelyk het en druk maar nog daarlik hoe die taal in hierdie gebied gelyk het. Ons verlaat ons maar weer eens op toneelstukke van mense wat toneelstukke geskryf het en gesê, dis hoe die Khoi gepraat het in die tyd. En jy sal sien in die voorbeelde daar, dat jy baie keer is dit goed wat al hier in die Kaap vorm gekry het, wat jy weer kry. Soos die ons, wat ons weer eens kry in die onderwerpposisie voor die directe voorwerp, wat beteken weer die slawe by die Khoi uitgekom het, weer eens maskie van laat, so môre is ook weer, maar daar is baie meer gedeelde gronde natuurlijk, tussen die hierdie Khoi grens Afrikaans en die Veeboer Afrikaans. Ek wil afsluit, eintlik maar dit sê nou, hoe lyk ons Khoi Afrikaans vandag? Of wat weet ons van Gariep Afrikaans, wat soos wat ons dit nou vandag noem? Ek lees vir julle hierdie gedeelte en dan kyk ons net na enkele van die kenmerke en dan verstaan ek my eers daarmee. Ons Here met die skepping saam, heel voor eers sy tyd gevat en al die ander lekker agterveelse by die grond en klaarloop maak. Hy het verander die baai, mes, skep, groot mes, staankop, aan verkoekennaap, verby bladpakkies, al met die kammieswerke af tot by die groot derp, waar hulle Gariep sy baie draai opvat, klaar neergesit. En alles heel vernaam en uitgespaar, net so vir die richtersveld, sy bokkeman en opstaan en los. Hy sal aankry nog in sy sakke, bietjie van dit en bietjie van dat. Wat hy ook iewerste waar in die dorstigheid moet gaan neersit, want hy kan nie daarmee terug hemeltoestig gaan. Jy weet, dit is vir my natuurlijk, stallig is een trip, ek sit na hier amper, en ek lees dit nie iets recht nie, want ek is een product van die skoolstelsel, hulle het my accent heeltemal gelijk gemaakt, so ek een bietjie verloor van. Wat is die kenmerke van hierdie Gariep Afrikaans? En ons kort mense om hier oor navorsing te doen. Druk maar gauw, dat kan ons gauw hier deur doen. Ek het nou, hierdie is jammer dat het nou maar so 'n bietjie taalkundig, maar een mens kom ook hier weg van die lering af. Ons het hierdie goed constructie, jy weet die meeste, die kwa element, soos na makwa wat eintlik beteken, namelijk mense, Griekwa, mense wat Griek gepraat het of soiets. Ons het die enkelvoudsvorm, wanneer jy dink, daar moet een meervoudsvorm. Dis daarom een klomp hierdie September maand, is die Makwalandse blom mooi. Ons het dubbele meervoudsvorm, hierdie kinders, hierdie ouers, kleppers, dis hierdie vereenvoudigde vorm wat ons eindelijk het in Oranje rivier. Ons verbuig nie sommer 'n klomp goed as dit nie nodig is. Nou die vroegjare, ek het ook as sleg nee. Die sy constructie ken ons allemaal, ek het nie eers gedag nie, sy se man is aan die ploeg. En hierdie een het ek nou die dag by die werk, het iemand my aangepraat, toe ek my manlike voornaamwoordvorm verwar met die vrouwelike een, en ek vir 'n vrou sê, hy jy weet, toe sê nee, ek kan nie so praat nie, dit gaan probleme gee. Toe sê ek probeer hard, ek kan nie alles uit my uit wat in die Makwaland in my is nie. Jy sien dat, kom ons kom maar net aan, kom ons kom maar nog so'n beetje aan, kan julle maar met hierdie wisselende vokaal lengte, die goed het ons oor gepraat, jy weet, oor hoe, nie net vokale nie, maar konsonante ook met mekaar kan afwissel. Ons praat van narrigtyd, perklauw, sy handen norrig, ons heller liggie, grondmense praat ons van rissingie bos, die hele ding van dat ons vokale verlaag, stadig, hy is geheel en al tevrede, dan palatalisatie, net die chitlank,
Die kinders maak my nog, ek het verseker amper vanmorgen om te kom, maar gelukkig het ek die kerk onthou. En die hele wat ek so verlig het, is natuurlijk, daai dele kry jy ook onder die tieners se skryf Afrikaans in die opstelling. Wat vir my nou wonderlik is, want dit is 'n groot deel van hierdie kenmerke wat in skryftaal tieners se Afrikaans terugkeer. Dan die lexikon van Oranje Rivier Afrikaans, veral die Namakolandse term, is natuurlijk vol van Khoi woorde. Ek het groot geword met woorde soos bouroe. Jy weet, is alles veldkosse. Ek het nie pap geëet nie, jy het net veldkos geëet, bouroe, tolubie, kykie. Ek het kamma, draaijakkers, ons gebruik ook kamma, nou is die kamma lekker, ne? Om te spog, om te brek. Dan het jy jou pleknaam is duidelik geteken hoe die kooi daar neergehaard op het, soos karkams en kommagas en een babi, oukie wat sout op braad beteken. En dan het ons nou, ek het 'n keer iets geskryf vir die koerant oor komkombers, wat ek gekry het by 'n antie daar, so 'n lappies kombers, wat sê, nou dit is so swaar, as jy op jou gooi, jy kan nie draai nie, jy lê net soos jy op oorlog gegooi. Dis die kenmerke, waar jy nou met Oranje Rivier Afrikaans, kom ons gaan dit daar in die was. Wat lê vir ons voor? En ek herhaal myself, ek voel soms, daar is heel wat oor die Christo en daar geskiedenis van Oranje Rivier Afrikaans vir ons gebeur. Maar as ek altyd kyk na die spronge wat Kaapse Afrikaans maak, ek voel dit vir my Oranje Rivier Afrikaans het nog baie om het daar. Ek voel soms, soos 'n stiefkind, ek voel soms, julle het my vergeet. Dankie. Ek stel net gou eers Prof. Jak, ook aan u bekend. Prof. Jak Konradi is gebore in Kaapstad. Hy sê vir ons, wanneer moet ek vir hulle sê? Ja. Ek kan maar sê, ja. Het was nou die dag op 14 September 1944 en hy het in Durban wel opgetree. Ekskuus, opgegroei. Hoe sê ek nou opgetree? Opgegroei. Hy het in 1962 gematrikuleer aan die Hoërskool Durban wel en aan die Universiteit van Stellenbosch gegaan. BA in 1965, honeurs in 1967 en MA in 1969 onder leiding van Prof. Meyer de Villiers oor die leidende vorm in Afrikaans voltooi. Hy werkte 2 jaar as Hansa-vertaler in die Volksraad en van 1969 tot 1974 bestudeer hy algemene taalwetenskap en oud-noors aan die Rijksuniversiteit in Utrecht. Daar in Nederland. Is dat? Ja. Begin 1975 word hy taalkunde lektor in Afrikaans en Nederlands aan die Randse Afrikaanse Universiteit. Vandag is dit ons UJ. UJ. In 1979 verwerf Prof. Jak 'n doktersgraad oor die diakronie van die Afrikaanse voltooide deelwoord. Die diakronie is in sy geskiedenis. Ek sê geskiedenis, ja. Onder Prof. Edith Wright, baie bekende in kringe waar gepraat word oor geskiedenis van Afrikaans. Okay. In 2009 tree hy hy tree in 2009 as professor af by die Universiteit van Johannesburg. Maar tot Julie hierdie jaar het Prof. Jak nog taalkunde kursusse in die departement tale, kultuurstudies en toegepaste lingwistiek aangebied. Verder, soos 'n mens kan dink, lewer hy talle referate by taalkongresse, plaaslik maar ook oor see, en publiseer hy talle artikels hoofsaaklik oor die Afrikaanse taalkunde. En hy skryf 'n aantal hoofstukke in boeke oor onder meer taalgeskiedenis, Middel-Nederlands, modaliteit en ikonisiteit. Ek weet nie wat dit, ek kan nog uitspreek, maar ek moet woordeboek toe gaan om op sy betekenis te gaan kyk. Tans
Tans is Prof Jacques 'n gegradeerde navorser aan die Nasionale Navorsingsstigting, die NRF, en is medewerker aan die projek wat ons noem Viva, die Viva taalportaal. Dis om 'n lekker mondvol, né? Nou ja, ons luister vervolgens na Prof Jacques. Hy gaan vir ons, ons gaan luister. Ja, nie goed, ek verstaan. Ja, sover ek weet is 'n jak eintlik 'n soort van 'n lasdier in Tibet. Maar dit is nou nie vir my 'n las om hier te wees nie, ek doen dit baie graag. Ek het nou al baie gehou van die vorige lesings. Ek hou baie van Namakoland se Afrikaans. Dit het my ook al uit 'n huweliksprobleem gehelp. Ek was saam met 'n ekspedisie, nee, is nie 'n ekspedisie nie, uitstappie van Prof Erik van Wyk, die plantkundige en sy doktorale student in Namakoland. En hulle doen ja, pragtige werk daar. En in die proses word natuurlik baie mooi plantname in Afrikaans en Khoi ontdek. En hulle gee ook terugvoering aan die gemeenskap en oor die resultate van hulle studie en so. En so was ons op die dorpie Spoegrivier het ons gepraat met die plaaslike jakkalsjagter wat baie weet van plante. Nou ja, terwyl die onderhoud met hom gevoer het, ek natuurlik met 'n taalkundige oor daarna geluister. Nou, ek en mevrou Strey nou al lankal. Ek het in die suide groot geword en ek praat van grawe en sy praat van grou. En hierdie man het toe nou die woord uitspreek as grauw. En ek was absoluut in die sewende hemel, want dit is 'n presiese tussenvorm tussen grawe en grou, so mens kan sien hoe dit in alle rigtings kon ontwikkel het. Oor die ander lesing, die gedagte dat die Khoi mensweters was. Ek was een keer by 'n uitstalling in Amsterdam, in die Rijksmuseum, dink ek, van die hele Nederlandse koloniale geskiedenis in prente. En hulle was natuurlijk die eerste mense wat ook met die Japanners in aanraking gekom het. Was nie altyd baie goed daar ontvang nie. Maar wat my interessant was, dat die Japanners het gedink hulle is mensweters. So in elk geval, dit nou tot troos. Ek het gedink om as ek nou van die oor die komvandaan praat, om te praat oor sekere raakpunte met die Morawiese kerk. Want op verskillende maniere het dit vir my nou raakpunte met Afrikaans en Nederlands. Eintlik sou ek my titel nou gegee het Afrikaans, Nederlands en die Morawiese kerk. Ja, party daarvan is net van miskien persoonlike aard, maar goed, ons kyk. Eerst is dit nou die Morawiese kerk. Het is een Duits evangelische broederkerk, Unitas, Straatrum, verskillende name. Dat is die eerste baie interessante geskiedenis. Maar die eerste protestantse kerk wat systematische sendingwerk gedoen het onder ander mense, onder die sogenaamde heidene. En ja, vanaf die vroege 1700s, so dit nou al gehoor het nou, het die kerk onder leiding van graaf Zinzendorf met die dorpie Herrenhoek as uitstralingskern. Ja, dit is maar 'n bietjie klein en vaag, met 'n heeldaagse foto van die dorpie. Sterk toegelê op die sending na die verste uithoeke van die aarde. In die, ja, sal nie veel daar kan sien seker nie.
Maar hulle het byvoorbeeld gegaan na die Maagdeilande, Groenland, Noord-Amerika, Lapland, Suid-Amerika, Labrador en onder meer ook na Suidelike Afrika en verder in Afrika. Nou, wel, die eerste een is nou net vir my 'n soort van 'n persoonlike belewenis waar die kerk nou toevallig eintlik maar 'n rol speel. Maar ek was so 10 jaar gelede by 'n kongres in Frans-Guyana. Nou, dit is miskien nie daar sigbaar nie, maar dit is 'n land in die noorde van Suid-Amerika. En dit lê langs Suriname, wat eintlik vroeger Nederlandstalig was, maar dit is nou die enigste Franse land in Suid-Amerika. Tussenin loop daar 'n rivier diep in die Amazone woud in, die Maroni rivier. Nou, ons het nou 'n kongres uitstapie, was glad nie van plan om Suriname te gaan nie, en ons vaar met so 'n boot, wat hulle in Frans 'n pirogue noem, so 'n lang boot met 'n buiteboot engine agter in hierdie rivier op uitstapie, slaap oor ergens op 'n eiland. Ja, die oewers lyk so op steeds Amazone woud. En toe kom ons op 'n Sondagoggend op 'n eiland aan, met die wat sal sy naam daar verskyn, wat eintlik aan Suriname behoort. Ja, stap daar 'n bietjie rond. En dit was op 'n Sondagoggend gesê, en die kerk was net besig om uit te kom. En die liedere het half bekend geklink. En dit blyk toe dat dit inderdaad die Morawiese gemeente is wat hulle daar het. So die Morawiërs het daar ook hulle ding te doen. Nou, hier is nou maar net huis, soos dit nou blyk, ek het nou nie destyds 'n dokumentêr probeer maak nie. Dis waar die kassave voorberei, wat die stapel voedsel is. Maar hierdie was toe vir my interessant. Hier vind ek skielik Nederlands in die middel van die oerwoud, ver van die huis af. Gesondheidsentrum, en dan sy naam daar, is daar lange tabbetjie. Ek weet nie wat tabbetjie beteken nie. Maar nou, miskien hierdie leesbaar is nie, daar staan duidelik daar so, maandag tot donderdag, en dis nou die oop. Hier vind ek skielik Nederlands in die middel van die oerwoud, ver van die huis af. Gesondheidsentrum, en dan sy naam daar, is daar lange tabbetjie. Ek weet nie wat tabbetjie beteken nie. Maar nou, miskien hierdie leesbaar is nie, daar staan duidelik daar so, maandag tot donderdag, en dis nou die openingstye en so aan. So dit kon net wel Afrikaans gewees het. En ek besef toe, ja, maar Nederlands is een van die amptelike tale in Suriname. En ek probeer toe inderdaad Nederlands praat met 'n paar van die mense, en mense kon heeltemal 'n gesprek voer. En dit is nou vir my 'n fantastiese ervaring gewees. Ek is 10.000 kilometers van die huis af, diep in die Amazonebos, en hier praat ek 'n taal wat ek met ander mense kan deel. So ons is eintlik deel van 'n baie groot taalgemeenskap van baie miljoene, wat Afrikaans insluit, maar ook Nederlands in al sy vorme, en Suriname en allerhande eilande en so meer. Dit is nou maar net eintlik iets wat toevallig ook saamhang met die Morawiese kerk wat ek met julle wil deel. Dan is daar ander eilande daar. Ek weet nie of dit sal help, maar daar so Caribiese eilande, waar die Morawiërs ook vroeg gaan sending werk, net vanaf 1732 daar. Mense het daar op die suikerplantasies gewerk, en Nederlanders was in beheer daarvan.
Dit was die eilande St. Thomas, St. John en St. Croix. So skilderytjie van Herrenhout op St. Thomas. En daar het gebeur wat op baie plekke gebeur het, daar het 'n gekreoliseerde taal ontwikkel. 'n soort mengtaal. Wat tipies nou op die suikerplantasies gebeur het, is die taal van die mense in beheer. Dit kon dan nou wees Nederlands of Engels of Spaans of Frans, veral ook Portugees en so meer. Dit verskaf al die woordeskat. En nou die mense kom uit verskillende plekke in Afrika en hulle kan self ook nie goed met mekaar kommunikeer noodwendig nie. So daar vorm 'n gekreoliseerde taal. En die woordeskat word gebruik van die Europese taal, maar die grammatika is baie vereenvoudig. Dit is nie meer die grammatika van Nederlands of Frans of wat ook al nie. Maar dit het kenmerke oral by al die Kreole van Afrika tale. So nou was daar die bewering dat Afrikaans 'n gekreoliseerde taal is, en dan wys mense voortdurend op die taal wat hier, Kreole wat hier ontstaan het. Die eerste persoon wat eintlik gesê het Afrikaans is 'n gekreoliseerde taal, D.C. Hesseling, 'n Nederlandse professor, hy het eintlik gesê Afrikaans het halfpad op pad om gekreoliseerd te raak, as dit ware bly staan. Dan word die vergelyking nou gemaak. Nou, wat vir ons, wel, dit is eintlik, dit het op ander plekke ook gebeur dat daar Nederlandse Kreole ontstaan het, maar daar is veel minder daaroor bekend. Maar omdat die Morawiërs nou hier was, en hulle het die beleid gehad dat die taal van die bepaalde plek gebruik moet word so ver moontlik, het hulle dit gebruik as skryftaal om die Bybel in te vertaal en vir korrespondensie en alles. En baie daarvan het tereggekom in die argief in Herrenhout, waarby ek nog sal kom, die hoofkwartiere, kan ek eens maar sê, van die Morawiese kerk in, wel, dit is vandag in Duitsland. En dit is bestudeer nou al. Hesseling het geskryf oor hierdie taal, hy het dit met Afrikaans vergelyk, punt vir punt en so meer. So, dit is die Afrikaanse taalgeskiedenis en verstaan daarvan nogal belangrik om kennis te neem van hierdie taalvorm. Dit het ongelukkig uitgesterf in die loop van die vorige eeu. Maar daar is baie geskryf daarin en daar word steeds meer dinge gevind natuurlik in die argief, byvoorbeeld in Herren, dat nou weer 'n boek verskyn. Hierdie boek het 'n tyd gelede al verskyn. Hierdie taalvorm dra die onvleiende naam van Nederhollands. Ek het nou in hierdie boek genoem die Kreooltaal, dis wat die mense dit waarskynlik self genoem het. En daar word dus nog steeds verdere navorsing daaroor gedoen en het is baie goed om dit nou te vergelyk met Afrikaans. Hier is 'n paar voorbeeldjies. Ek kan nou lank nie volledig daarby stilstaan nie. Wat net verskillende dingetjies kan illustreer. 'n gebed voor sy ook vroeg om vroeg in die oggend op te sê. Dit was die Afrikaanse reduplikasievorm ook vroeg. Ons gebruik dit baie vroeg in die môre, vroeg. Met Sergio, groot dankie. Nou hier is ook nie alleen ek het my gehoord, by ons is dit net wij wat ons gehoord het, maar hier het selfs ek wat ek al, gebruik net voor my, ek sê jou, dit is nou dit is tot God gerig, groot dankie. So ek sê vir jou, dit is
groot dankie, ons sê vir so en so, 'n groot dankie is gewone Afrikaans ook, en hier kom dit net so voor in hierdie taal. Die man ben al te veel stout in die Afrikaanse betekenis, is daar bedoel, op een plek word die woorde gebruik, ons sal kom, wat in Nederlands moet wees het, wij zullen komen. Dus het is 'n afsonderlike ontwikkeling, heeltemal niks te doen met Afrikaans nie, maar dit kom op dieselfde punt uit. En wat ek van nou ook sê, ek weet nie of jy dit eintlik kan lees nie, daar so en hierso, wat ons in die spreektaal gebruik, kom net so daarvoor. Die werkwoord verloor. In Nederlands is dit verliezen. Verloor is eintlik 'n verlede tydsvorm. As jy sê ek het verloor, ek verloor wat, dan beteken dit ek het iets verloor. Nou hierdie selfde ontwikkeling het ook daar plaasgevind wat ons in Afrikaans het. So spontaan het die woord op dieselfde manier ontwikkel in albei taalvorms. Of partykeer word verander die woordsoort. Uit die 10 gebooie, jy nou sal dief, jy sal nie dief nie, jy moet nie steel nie. Maar wat ons ook wel sê, want dief is eintlik natuurlik 'n naamwoord, wat hier as 'n werkwoord gebruik word, maar daar is ook luister van uitdrukkings, idiome. Kokro no bang slang, slang no bang kokro. Kokro is 'n krokodil. Krokodil bang nie vir 'n slang nie. 'n Slang bang nie vir 'n krokodil nie. So net soos ons in Afrikaans ook praat. Bang is eintlik 'n byvoeglike naamwoord wat hier as 'n werkwoord gebruik word. En daar duik presies dieselfde ding op. En ook die woord kombuis. Nou ons moet natuurlik onthou, kombuis is eintlik die skeepstaalwoord. En wat ons hier gemeen het met die mense wat na hierdie eilande toe gegaan het, is dat almal per skip moes gaan. En op so 'n seilskip is die kombuis. Ek het al so 'n model gesien in die hawe van Amsterdam, waar mense kan kyk na hoe so 'n seilskip van binne lyk. Dis 'n klein kamertjie wat uitgeteel is van bo tot onder. Alles is uitgeteel. Natuurlik, die skip is van hout, sy moet nie aan die brand raak nie. So 'n kombuis is 'n ander konsep eintlik as jy op see was destyds. En hulle gebruik dus blykbaar ook die woord kombuis gebruik daarso. Nou dit was die tweede ding wat ek in verband wil bring met die Morawiese kerk, waar dus indirekte bydrae gelewer het tot, en miskien nog sal lewer tot die beter verstaan van die geskiedenis van Afrikaans ook. Maar van baie meer direkte belang is waarvan ons net nou al gehoor het in die vorige lesing, is die stigting in 1737 van die eerste Morawiese sendingstasie in Baviaans Kloof, wat in 1806 herdoop is tot Genadendal. Dit is daar in die Oeverberg. Nou, die persoon wat my daar geïnteresseer het in Genadendal is professor Jerzy Koch, 'n Pool, 'n merkwaardige Pool, wat literatuurgeskiedenisse oor Afrikaans al geskryf het, in Pools, maar nou ook in Engels, en baie belangstel in alle aspekte van die lewe in Suid-Afrika, en klas gee daaroor in Polen. En ons het een keer ook saam met hom Herrenhoed besoek, en die door die Nissie ver daarvandaan nie, wat ook 'n rol gespeel het in die, of speel in die hele Morawiese geskiedenis. Hy het eintlik 'n bepaalde graf daar gaan soek, want
baie van die mense van die sendingstasie het teruggekeer en daar afgetree en dan is hulle daar begrawe, maar ek sal nou later daarby kom. Maar die eerste sendeling was Georg Schmidt en ons het daar geskrifte van hom oral deur hom in die Morawiese kerk in hierdie dorpie gekry, wat waarskynlik vir historiese van groot belang sal wees. Ja, dit is 'n voorbeeld van wat hierdie pastoor ons daar uit in sy kerkie in Niski gewys het, van hierdie Georg Schmidt. Nou ja, hy het, ek wil nie sy storie vertel nie, kan ook nie, maar hulle het Afrika toe dus ook gekom. Die sendelinge het sekere reëls gehad en een van die reëls is hulle moes hulle self ook onderhou. En 'n groot ding was dus om nie al die mense te probeer evangeliseer nie, maar ook allerhande soorte handwerk te leer. Nou ja, hy het 'n man met die naam van Afrika of Afriko wat goed Hollands verstaan het, as tolk met hom saamgeneem en hulle het later 'n groepie dus van die Hesekwa teëgekom en baie gou agtergekom hy probeer om die taal te leer, maar kon nie eintlik nie en hulle toe hulle probeer Nederlands leer. En nou ja, sy storie is dat nadat hy as ware grondlegger was van die sending, was daar allerhande dinge soos botsing met plaaslike owerhede en kerk en ook dat hy min ondersteuning uit Herring gekry het en hy is toe terug met die idee om later weer te kom, maar hy het nie. En ja, 47 jaar later kry hy die toestemming om die sending daar voor te sit en inderdaad is daar, dis toe nou nog mense wat kan Nederlands lees in die Bybeltjie wat hulle bewaar het. Nou ja, en nou in die jare gaan die sending dan baie sterk vooruit. En hulle het daar klem gelê op onderwys, musiek, die aanleer van handwerkvaardighede, en ander sendingstasies word ook geleidelik aan gestig. Hulle was eintlik in die bloeitydperk 'n tamelike tegnologiese voorloper in die Kaap. Dit is eintlik die eerste Suid-Afrikaanse industriegebied, soos iemand dit nou noem, gedaan daar, met al die aktiwiteite daar plaasgevind het. Hulle het vroeg reeds 'n drukpers gehad, wat hulle gekry het van oorsee en daarna steeds maar beter en beter drukperse en later toe hulle nou geleer het om daarmee te werk, baie dinge gepubliseer daar. Van die eerste kerkorgels in die Kaap was ook daar, dat hulle, ondanks het was die hele tyd nog in die Kaap, en hulle het dit weer blijkbaar later teruggekry vir die museum. Hulle het in die eerste brug oor die rivier sonder eind gebou, en dit was die eerste behoorlike brug in die Kaap. Die mense het van einde en verder daarna kon kyk. Goed, nou, een van die dinge wat hulle uitgegee het, is die tydskrif, die Bode. Nou, die groot vraag, waar ek net kortliks na sal kyk, is die vraag wat se taal hulle gebruik het. En dit is die sogenaamde Genadendaal Nederlands. So daar is ook 'n geleidelike ontwikkeling na 'n eie taalvorm.
In die tydskrif was daar dus baie stukkies wat geskryf is in eintlik maar Afrikaans. En dan, ek gaan niks daaroor sien. Een baie belangrike ding is die boekie Benigna. Dis 'n stukkie uit. Ja, die voorblad is daar agter ook te sien. Maar professor Koch het vastgestel dat die skrywer daarvan Herman Benham Marx is. En dis nou juist sy graf wat ons daar gaan soek het en later gekry het. Hy het as musiekonderwyser Kaap toe gegaan. Maar en later het hy ook lesse gegee om die drukpers te gebruik. En nou ja, op 'n kool het hy wel, moes hy eintlik aftree op gesondheidsredes, keelinfeksie, en toe het hy daar in Mamre hierdie boekie geskryf oor die geestelike ontwikkeling van 'n bepaalde dame. Sy was Rosetta wat dan later Benigna geword het. Nou ja, ek sou nou wat voorbeelde kon gee, maar kan jy dalk nie lees. Hier is twee stukkies, die een boonste een wys byvoorbeeld hoe die dubbele ontkenning gebruik word. Die ding met hierdie boekie is, hy is in Nederlands geskryf, maar baie van sy dialoog is in Afrikaans. En dis wat hom vir ons so interessant maak. Maar miskien net ter afsluiting. Ja, hier is nou die grassteen wat ons daar gevind het van Menno Marx in die staatjie Niski. Dat is nou nie eindelijk sigbaar seker nie. Maar die belangrike punt wat professor Koch maak is dat, goed, in eerste instansie het die Moraviërs hierdie reël gehad dat hulle die taal van die mense moet gebruik. En dis waarom hulle dus met Nederlands toe hulle nou weer teruggekeer het. Die 3 sendelinge 47 jaar later het hulle Nederlands begin gebruik, maar vereenvoudigde Nederlands. En dit was dis 'n besluit wat in hernoot geneem is. In 'n later stadium, veel later, toe dit nou al Engelse bewind was, is, ja, ek sien wat, 1864, het die owerhede aan die Kaap vir hulle, van hulle vereis dat hulle moet oorskakel na Engels. En hulle het absoluut geweier om dit te doen, en voortgegaan in Nederlands. Dis die besluit wat in hernoot geneem is, julle gaan voort in Afrikaans of in hernoot Nederlands dan, soos hulle dit gestel het. En in 1884 het hulle in hulle onderwysersopleiding nadat Nederlands een van die parlementstale geword het, het hulle as vak ingestel Nederlands. En nou meen professor Scholes, Koch, dat as hulle nie hierdie keuses gemaak het nie en geswoeg het voor die regering van die Kaapkoloniese aandrang om na Engels oor te slaan, dan sou die meeste geleerde Suid-Afrikaners, wat vandag meer as die helfte van alle moedertaalsprekers van Afrikaans uitmaak, vir Engelsing geswoeg het. Met ander woorde, deur daar besluite wat hulle daar geneem het, het hulle eintlik verseker dat Afrikaans baie groot aandeel van die sprekers in die land behou het. So, dit is nou maar 'n paar gedagtes oor Afrikaans, Nederlands
en die Morawiese Kerk. Dankie. Ek het my vraag wat ek wil stel. Die volgende, soos ek sê, daar is heel wat vrae, maar ek het nou by sommige vrae geskryf NB, baie belangrik. Ok. Eerste vraag wat ek vir Elvis wil vra is daar nog sprake van stigmatisering, dat mense sê, Oranje Rivier Afrikaans is sommer agterlik. Is daar nog sprake? En hoe kan daardie stigmatisering afgebreek word? Onthou ons werk nou toekoms toe. Dis die een vraag. En dan die ander een wat daarmee saamhang, wat ek nou gaan vra is goed, waar jy nou met Oranje Rivier Afrikaans? Jy het gesê, Kaaps, daar's baie drama's en goed oor Kaaps, maar daar's 'n skaarste hier aan Oranje Rivier Afrikaans. Nou is my vraag, hoe dink jy, Elvis, is daar stigmatisering, hoe kan dit afgebreek word? En hoe kan Oranje Rivier Afrikaans verder uitgebrei word, die toekoms ingeneem word? Sal die jong mense net daai, ons praat mos nou toekomsverhaal. En toch, ons kom sit en kuier lekker, ons maak het my kry al hierdie moeilike vrae. Ons het in 'n Makoland. Dis 'n ding wat my nou in 'n tydjie nog as pla. Is daar 'n radiostasie, ek dink is Nama FM, die gemeenskapsradio. Daar leer hulle so 'n bietjie Nama en daar praat hulle in so 'n tipe hipokorrekte Afrikaans dat jy eintlik tussen Concordia en Springbok pyn jou oor as jy nou na die hoofdorp toe ry. En ek het al gewonder, hoekom kan ons nie, dis net die stoepstories, hulle het so, dit is 'n stoepstories waar die mense nou lekker in die Makolands en in hulle dialek praat. Maar sodra hulle nou moet, jy weet, lekker gesels met die luisteraars, dan slap jou oor na daai streng formele register. En daar sit vir my toch iets daar agter van 'n stigmatisering. Ons is nog nie lekker reg om ons te identifiseer in 'n openbare platform en so iets nie. Die tweede, ons het ook sulke gemeenskapskoerantjies daar in Springbok. Die Plattelander en die Namakolander. As jy gedink, na my FM is styf, moet jy daai skryf Afrikaans probeer lees. Ek het nou die dag kontak gemaak. Jammer as ek nie altyd die vrae beantwoord soos wat ek, maar ek kom maar met 'n ompad saam. Ek het nou die dag met iemand gepraat daar, 'n onderwyser. Dis nou toe ek hierdie dingetjie nou voorberei, jy weet wat nou op. Toe sê ek, Jene, kan ons nie van hierdie inligting versprei na die koerant nie? Kan ons nie vir die mense ietsie gee oor die konteks, die historiese konteks? Jy weet hierdie rubriekies, Megan Trantaal doen dit goed. En wat is dit? Is dit rapport? Wat is die ding met ons red? Rapport, sorry man. Ek weet, ek het die collega met die werk gesê, hy geniet so sy rubriek, jy weet, in die dialek wat dit geskryf is. 'n Mens moet iewers begin. Soms moet 'n mens al klein begin om hierdie soort van stigma af te breek. Ek is oortuig dat daar nog 'n groot stuk stigma aan geriep Afrikaans kleef. My ma het my groot gemaak, jy praat nie soos die mense in hierdie gemeente nie, met kind, jy sal nergens kom nie. Jy moet leer om te praat soos wat jy op die skool geleer het. Toe sê ek, maar die Afrikaanse onderwys praat nog erger as wat ek praat. En dit is die ene. Die ander ding is dat ons ook nog te min studies het oor die goed. Dat is een ding wat vir my altyd ontbreek weer goed. Dit is 'n tipe persepsiestudie. Ons weet nie wat mense dink, sprekers van die eie dialek oor hulle eie variëteit nie. Ek wil graag weet. Weer eens toe ek nou hierdie ding sit en werk, het ek so hartseer geraak. Toe dink ek moet dalk huis toe kom, ek moet dalk teruggaan. Dan moet ek my deel ook begin doen en sê, maar wag 'n bietjie, dat ek so 'n klein bietjie begin werk in Oranje Rivier Afrikaans en sê, waar staan ons nou met Oranje Rivier Afrikaans?
So ja, ek dink daar is baie werk nog wat gedoen moet word om Oranje Rivier Afrikaans te destigmatiseer, demarginaliseer, want as jy hom vergelyk met Kaaps het baie ruimtes betree. Hulle het hulle eie randjie amper gesê sonde. Ons het ook nie. Ons het net verwieting wat optree. Nee, as ek my nou nie moes, hy begin eienaarskap neem van Amapolas. En dis 'n belangrike begin. Maar kom jy in die Kaap het jy baie meer mense soos besoms en brasse van die Kaap. Ek musiek bly speel en goed. Ek dink, en ek, laat ek net sê, ek positioneer nie Oranje Rivier teen Kaaps nie. Al wat ek sê is, dat 'n mens dan toch iets by mekaar kan leer en vorentoe beweeg op die manier. Baie dankie, Elvis. So daar lê werk voor, né? Goed, sodat ons al die verskillende variëteite van Afrikaans die toekoms in kan neem. Want ek dink jou studie gaan reeds oor, een van die vrae is, sal jong mense nog Oranje Rivier Afrikaans praat? Ja, maar as dit, ek dink, ek hoor wat jy sê, as dit ook so Kaaps, jy weet, op in die koerante, TV en so daar lê baie werk. Ek dink, vir ons ander wat hier sit, wat kan help, wat oor die kanale en wat ook al, hulp, bronne beskik, ons sal weer praat. Ok, vir prof, so ons weet daar die toekomspad wat ons moet doen daarso. Okay. Nou, ek vir prof Jacques gaan ek nou sê, die volgende vraag. Prof Jacques, dink jy dat Afrikaans op die oomblik besig is om te verander? En indien wel, dink jy dat die verskillende variëteite van Afrikaans in dieselfde rigting verander? En jy sien ons is toekoms. Dink jy Afrikaans is besig om te verander? En verander al die variëteite? Ja, die ding met taalverandering is dat dit verander sonder dat mense dit agterkom. Een ding wat my nou al hele tydjie opgeval het, is dat ons in Afrikaans 'n dubbele meervoud ontwikkel het, nie soos die meervoud in Namakolands kinderse en so aan nie. Maar ons sê maandag aand, maar maandag aande, dinsdagoggend, maar dinsdagoggende. En dit kom oral hoor jy dit oor die radio, mense sê dat jy kom tot jou verbasing agter dat jy dit self sê. En dit is nie asof jy die by dinsdagmiddag, dat jy ooit sê dinsdagmiddag. So dit het te doen met 'n meervoud, en dit is 'n verskriklik interessante ding, want dit is 'n taalsysteem wat in tale soos Latyn en Grieks en so aan bestaan het, wat nou skielik opduik in Afrikaans. En jy vertel mense daarvan, en dan sê hulle, ja, maar ja, ek het dit toch gehoor, maar selfs taalkundiges hoor dit nie. Dit is heeltyd om ons, en dit is 'n baie opwindende nuwe ontwikkeling. Al is nou maar net een voorbeeldjie. Ons het so 'n korpus van gesproke Afrikaans, maar dit het nie daar gegaan oor die uitspraak nie, maar mense moes dit transkribeer, hy is so 40 jaar gelede gemaak. En daar het mense ook, daarom as die uitspraak 'n bietjie gevolg in die transkripsie, dit was nie die bedoeling nie, en daar kon jy definitief vasstel dat hierdie verskynsel al 40 jaar gelede bestaan het. So hier is ons nou 'n hele nuwe ontwikkeling, heeltemal dink ek uniek in die Germaanse taal is te ver ek weet. En ons gebruik dit die hele dag in sonder moeite, en dit is 'n voorbeeld van taalverandering. So ons nooit dink ons taal is nie besig om te verander nie. Die ander storie ek moes by 'n kongres verduidelik of die variëteite van Afrikaans of hulle in dieselfde rigting verander. En ek het nou so 2 stokperdjies in die verband, en die een is die voltooide deelwoord, die ge vorms geloop, gestaan, wat ook al.
en die ander een is die woordjie het, wat aan die einde van sin kom, baie keer. En my vermoede daar is dat dit eintlik 'n soort agtervoegsel geword het. Jy praat van gedoen het, geloop het, wat ook al het, die uitkoms maar so terloops agterna. Maar dis nie net dit nie, want dit gebeur met ander woorde ook. Daar is allerlei sintaktiese redes daarvoor waarom ek nou so dink. En nou tot my verbasing goed, in Namakolandse Afrikaans word die ge baie meer gebruik nog as in standaard Afrikaans. Maar die interessante ding is as mens nou kyk na Kaaps, ek geniet ook Nathan Trantraal se stukke en daai fantastiese boek Kinders van Rice, die dit toch probeer lees. As mens nou kyk na daai taalkundige aspekte, in die Kaaps van Trantraal en van Rice word dan nog geweldig baie Engelse woorde gebruik. Nou die interessante ding is, as jy nou na die deelwoorde kyk, dan gebruik hulle, word die ge ingevoeg net waar jy dit sou invoeg in Afrikaans. So, selfs die baie Engelse woorde wat gebruik word, met dit dra nou nie my goedkeuring wil jy nou wegneem, maar dit is dalk die rigting waarin die taal ontwikkel, maar volg nog altyd die taalreëls van Afrikaans. En as jy kyk na die het aan die einde, dit is nog baie meer heggebind aan die sin as wat dit sê maar by die gebruikers van standaard Afrikaans is. Want die kry nou wel geheerd en so aan. Daar word selfs 'n invoeging gemaak, gegeet, word gegeerd, gebleid en smeer as te lang vokaal is, dan word daar 'n soort oorgangsklank ingevoeg. So dit is definitief besig om 'n soort van 'n fleksie uitgang te word. Dit word tot my verbasing dan is daar wat die goedjies waarna ek gekyk het, is daar 'n soort van parallelle ontwikkelinge in die drie hoofgroepe van Afrikaans. Nou ja, dis nou uit 'n taalkundige oogpunt. Ja, maar dat ek so wat ons eintlik hoor is dat Afrikaans in sy totaliteit, met ander woorde, al die taalvorme, dit verander, het is ook so, dit verander deurentyd. Ons het amper nou by 12 uur gekom, wanneer ons gaan luister na waar ons almal vandaan kom. Daar is een vraag wat ek sou wou gevra het, maar wat ek nie nou gaan vra nie. Nog 'n vraag? Ja, ek is nie so seker of myne vraag is nie, maar baie die bekommernis, ek dink, die gesprek hier sou baie maklik in Lapland of op die Maanplaas kon vind. Omdat daar 'n absolute diskonneksie is tussen wat hier gebeur en die huidige sosiale werklikheid. Ria het die metafoor van 'n huis gebruik. By baie wonings is 'n pragtige metafoor. Die enigste probleem is, as jy na 'n huis rondkyk, sal jy sien in partykamers kraak die tafels onder die lekkerny en in ander kamers is daar net 'n stukkie droëbrood en 'n glas water. So, ek vra myself af, ten spyte van al die pogings om te adverteer hier in hierdie einste gemeente met pragtige pamflette en sterk afkondigings, hoekom kom mense nie? Ek dink deel van die verklaring is die absolute diskonneksie tussen wat hier gebeur en die werklike politiek, sosiale realiteite van mense. Die ander ding is miskien belangriker vir my op die oomblik, en dit is dat ek dink wat gebeur het met ten opsigte van standaard Afrikaans en die totale vervreemding van die ander variëteite is weer eens besig om op 'n baie ironiese manier te gebeur, want jy hoor stories oor Oranje rivier Afrikaans is reg, jy hoor stories oor Kaaps, dit is doodreg. Willa Boesak gaan selfs so die DV in November maand sê ding oor die psalms wat die Kaaps vertaal is, ook hierom bekendstel.
Maar je hoort absoluut niks van, hier bly 500.000, omtrent 500.000 mense oor hierdie hele streek. Dit sluit Eerskris, Westbury, Eldorado Park, Riverlee, Bosmond, dit sluit die gebiede in, Eerskris, Kluis. Onverwag is die ver hier vandaan. Wat naam jy moet gee, weet ek nie. Jy praat van Gautengse Afrikaans, daar is 'n eie soort Afrikaans hier. En net so, just so off the cuff, om nie Afrikaans te praat nie, daar is baie interessante woorde wat hulle ontstaan hier het, of spreekwyse, soos, mense in eerste sal byvoorbeeld sê, in plaas van om te sê, ons moet al die papiere in die straat optel, sal hulle sê, ons moet die hele papiere in die straat optel. As hulle wil sê, jy is besig om die rad voor die oor te draai, sal hulle sê, moet nie kom stom beil. Of as hulle vir iemand wil sê, ek gaan jou 'n ding wys, dan sê hulle vir hom, ek gaan wys hoe druk ek jou drol terug. Of die woordjies meer en weer, so byvoorbeeld, iemand sal sê, vrouens bak nie weer brood nie, maar die bedoeling is eintlik vrouens bak nie meer brood. Ek self is nie sterk genoeg geplaas om daarna te kyk nie. My Afrikaans is te gedomesticeerd. Ek gee dit toe. Ek dink as ander mense hier wat sterker geplaas is as ek. So, as ons praat van variëteite, moet ons bedoel variëteite. Ons kan nie weer op 'n nuwe manier 'n soort elitisme heg aan Kaaps en aan Oranje. Dit roer my in die hart, want dit is die omgewing waar ek kom. Ek sê net baie dankie vir die spreekbeurt. Goeiedag allemaal. Ek sit met 'n ander, effens 'n verskillende probleem wat die taal betref. Want ek het baie aandagtig geluister na Prof. Jak en Genadendal. Daai heteroglotiese stemme wat stil geword het deur die eeue. Waar is hulle? Want kyk, ons weet, die probleem met die Morawiërs was dat hulle het van ongediertes, mense wat as ongediertes verklaar was, het hulle gaan mens maak deur kerkregisters, doopname en die klas van ding, wat die Calviniste geweldig teëgestaan het. Die vraag is, hoe bring ons daai stemme terug? Hoe bring ons daai mens weer terug? Vir almal van ons. Dis 'n vraag wat ek nie gehoor het. En ek wil graag 'n antwoord daarop hê, oor hoe Afrikaans daai stilgemaakte stemme, die geskiedenis van die land, eintlik maar die geskiedenis van die wêreld, want ek sal seker later hoor dat die mens hier ontstaan het en dat ons die leiding gaan gee deur Afrikaans, deur hierdie taal vir die res van die wêreld, die toekoms. Dit is 'n baie moeilike een om te antwoord. Dit is die groot jammer vir my ook as ek in aanraking kom met daai verskillende stemme en idees uit die verlede. Wel, in die eerste plek, hoe kom ek dit nou eers ontdek? En hoe moet buitelanders vir my daarop wys dat dit alles bestaan het? Maar ja, om dit nou weer bekend te maak. Aan die een kant is een benadering is natuurlijk toerisme. Mense moet doodgewoon bewus gemaak word daarvoor dat daarvan dat daar plekke soos Genadendal is en dit is naby plekke waar baie Afrikaans sprekendes woon en dit is baie bereikbaar en alles. En daar is 'n pragtige museum en alles, maar mense is van baie van die goed net eenvoudig nie bewus nie. Weet ek nie op watter manier bedoel dat mense daarvan moet bewus word. Is dit nou die opvattings wat die Morawiërs gehad het, wat verskil van opvattings wat ander mense het, of so ek sal nie weet hoe om
dit te beantwoord nie. Maar wat wel interessant is dat in hierdie werk, ek kan miskien net sê, gaan lees gerus die stuk wat Jerzy Koch geskryf het in sy boek, dit is nou 'n geskiedenis, dit is in Engels geskryf, gelukkig nie in Pools nie, History of South African Literature, en die is Afrikaans literature, deel 1 aan 17de tot die 19de eeu. Boek het in 2015 verskyn, en daar is 'n lang gedeelte oor waar hy in diepte analise maak eintlik oor opvattings wat geheers het rondom die boekie Benigna en so meer, hoe mense gedink het wat die godsdienstige atmosfeer was. So daai stemme word nou seker is vir 'n mens lewend as jy dit gaan lees. So gaan kyk gerus daarna. Baie dankie, Prof. Shaw. Ek hoor ook dat ons geskiedenisse moet opskryf. My versoeie stemme moet laat hoor. As ek reg so. Okay. As jammer, ons tyd is so beperk. Elvis het nog net een laaste kommentaar en dan goed, maar dankie. Ja, dit is 'n baie geldige punt wat jy daar aangeraak het. Ons het dit nou vandag maar hier oor die historiese variëteite wat Christendom met die 3 dialekbundels vir ons gegee het. Maar wat jy sê oor hierdie gebied, jy weet, hierdeur na Johannesburg toe, jy staan dat die ondersoekers is so min, daar is soveel wat gedoen moet word. Die veld van die taalvariasie het na die 80er jare so gekrimp. Ek haal voorbeelde aan van Tony Links van 1983, dit kan ons nie. Ek moet voorbeelde aanhaal van 'n jaar gelede of 2. Ek het Gerald Stelberg in Namibiese Afrikaanse onderrichters. Maar jy het net nie mense by universiteite wat binne hierdie veld van taalvariasie. Gaan na konferensies toe en jy staan uit. Ek het hier 'n paar jaar gelede, ek my idee gedoen in hierdie dokument bemiddelde kommunikasie. Wat ek probeer doen, ek het hier 'n teks gevat oor hondslaap. Ek wil gekyk, het sê net hy skryf 'n gesondheidsteks in die dialek wat die mense praat. Gaan dit hulle nou oorheen om te doen wat die teks sê, gaan hulle die teks lees. En daar was baie interessante goedjies, jy weet wat ek gaan nou nie daarop inneem. Maar vir my is die mooiste byvoorbeeld die woord vir hondslaap in 2000 en heerlikheid, ek nou wat, sê maar 2009, 2009, vir hondslaap byvoorbeeld wat die rond daai het in omvang was rondbak, en daar was 'n advertensie toe by Kanaan, no, what did you do for fun? Daai ding van, no, I cook, or no, what did you do for real fun? No, I bake, weet jy, so is die goed. Nou daar is leksikale type van items met 'n hele stuk konteks daarachter wat 'n mens kan. Maar ons moet allemaal aandadig wees, ons moet maar allemaal medepligtig wees en sê dat ons is die rede hoekom dit ook nou maar lyk soos dit lyk. Ek is die grootste sondaar, ek moes al iets gedoen het. Maar baie dankie vir die geleentheid, regtig waar. Ek het vanoggend met vrees en bewering opgestaan en ek sien nou regtig uit na middagete. Baie dankie, Elvis. Ek wil net gou dit byvoeg. Ons het nou baie kere wanneer ons in gemeenskappe kom, wanneer ons sulke gesprekke het. Dikwels word daar 'n behoefte geuiter. En wat ons dan doen, die taalraad, ons bring behoefte by hulpbron uit. En hier lyk dit vir my is baie duidelik geïdentifiseer 'n behoefte aan navorsing en daarom kan ons byvoorbeeld by die akademie, by studente, as ek reg, Prof, kan ons sê, maar daar is 'n duidelike behoefte aan navorsing en kom ons
voldoen aan, kom ons kyk wat ons kan doen. Is mos reg. So, dat nog nie, het was nog altyd soos as in 'n gemeenskap kom en ons begin praat, dan kom daar, hier is 'n behoefte en dan bring ons dit by mekaar uit. So, ons het nou al geïdentifiseer Oranje Rivier Afrikaans en ander, kom ons sê meer, wat nie so op die voorgrond is nie, moet op die voorgrond kom en dan sien ons ook dus 'n behoefte aan, 'n ernstige behoefte aan navorsing. Ons het begin met hierdie bewusmaking om uiteindelik in die hele kwessie van mede-eienaarskap tuis te bring. En nou het ons gesien hierdie boeke en nog ander beklemtoon die veelfasettige aard van Afrikaans, die feit dat Afrikaans 'n huis is met baie wonings, so het my oud professor van wie hier gepraat is, professor Links gesê. Ek kon nooit verstaan nie, 'n huis met baie wonings. Oké, 'n huis, maar nou weet ons wat is 'n huis, maar ons weet wat is die verskil tussen 'n huis en 'n woning. 'n Woning is soos 'n tuiste, dis 'n plek waar jy tuis wil. So, en toe verstaan ek jare agterna wat ek bedoel het. Met Afrikaans, die huis het baie wonings. En dit is soos almal se taal. Om die waarheid te sê, kan jy in die verskillende wonings goeders gaan leen, afhangende van waar jy is, gebruik jy of iets uit Kaaps, of standaard Afrikaans, het hang net af van die konteks. Maar die vraag wat ek wil vra is, ons het nou begin met die bewusmaking, en hierdie nuwe kyk na Afrikaans moet nou na gemeenskap, moet nou uitgedra word. Veral in hierdie tyd wat Afrikaans onder geweldige druk is, dat Afrikaans sprekend is, ons het nodig dat eienaarskap van hierdie taal, ek sal nooit ken jou taal, ken jou kultuur en gebruik dit omarm dit, is soos almal sin. Ek dink daarmee sluit ons voorlopig die taalgedeelte af. Ek het aangedui dat ons gaan nou 'n bietjie praat oor die, is reg so? Ja. Baie dankie aan ons bekwame, baie kundige sprekers. Ek het self ook baie geleer vandag. En julle? Baie. En die vraag wat ek vir julle wil gevra is, hoe gaan julle hierdie storie verder? Daaroor moet ons praat met Eersterus gemeenskap. Baie dankie. Ek dink ons het baie stof tot nadenke en baie om te doen. So, baie dankie. Dankie, prof.